Goed, goeiemôre Graad 4s. Ek hoop julle almal rus nog lekker en dat julle wel hard leer ook intussen tyd. Ons kyk vandag na kwartaal 2 se les 2 oor Mandela. Jy kan in jou handboek op bladsy 65 saam met my volg. Ek begin vanaf daar af. Mandela word 'n leier. Nou soos julle weet, Mandela was baie slim geweest. Mandela het baie hard studeer. Na kollege en universiteit het hy Johannesburg toe getrek. Daarso, terwyl hy snags regte studie het, het hy bedags by die regsverma van meneer Szdolski gewerk. Hy het in Alexander township gaan woon. Hier op skuifie 3 is 'n spraakbrol oor wat Mandela gedink het van Alexander. Nou staan: "Die lewe in Alexander was opwindend en vreesaanjaend. Dit was 'n arm, gevaarlike plek. Ek het dikwels vir dae net 'n mondjie vol gehad om te eet en net die klere aan my lyf gehad." Mnr. Sidlsky, wat net so lank soos ek was, het my een keer 'n ou pak klere gegee. Ek het dieselfde pak elke dag vir ongeveer 5 jaar gedra. So hier kan jy agterkom dat Mandela nie baie ryk was nie, dat hy nie baie geld gehad het nie. Die sinnetjie daar wat sê hy het net 'n mondjie vol gehad om te eet en net die klere aan sy lyf gehad, is baie belangrik vir jou volgende toets en eksamens in hierdie opskrif 4. Kom ons by die regeringstelsel van daardie tyd in Suid-Afrika was baie onregverdig. Nou voor 1994 was dit apartheid geweest. En dit beteken dat swart mense mag nie vir leiers van Suid-Afrika gestem het nie en swart mense was van blanke mense geskei op baie gebiede. Soos hier kan sien is vir jou foto's wat ek ingesit het. Een sê dat hulle nie by dieselfde toilette mag wees nie en in 'n heel reg sê vir ons dat slegs die strande op Durban gebruik mag word deur blanke mense. So kan jy sien, dit is nie regtig baie regverdig nie. So Nelson Mandela het gesê dat al die beledigings van die blanke regering hom baie kwaad gemaak het. Hy wou beklei teen die stelsel wat swart mense so onregverdig behandel het. Let wel dat dit nie net swart mense was nie, maar enige mense wat nie blanke mense was nie. Hy wou opstaan vir dit wat hy glo het reg was, selfs al kon hy in groot moeilikheid by die regering kom. Mandela het by 'n organisasie met die naam ANC aangesluit. Die ANC wou Suid-Afrika verander. Mandela het gou 'n leier in die ANC geword en hy het nou saamgewerk met ander leiers soos Oliver Tambo en Walter Sisulu wat sy lewenslange vriende geword het. Nou daar kan jy sien, daar's twee foto's waar hy saam so met die Oliver Tambo en Walter Sisulu staan. Nou 'n groot deel wat vir Mandela kwaad gemaak het, is die feit dat hulle pasboekies moes dra. Nou dit is soos 'n paspoort wat jy vandag ken, maar dit is net om te sê dat hy wel in Suid-Afrika mag rondloop op sekere tye en so voorts. Nou alle swart mans moes 'n pasboek dra. Hulle moes te alle tye hulle pasboek by hulle gehad het. Die polisie kon enige tyd van die dag of nag vra dat hulle hulle pasboeke moes wys. En as 'n man nie 'n pasboek by hom gehad het nie, is hy in die tronk gegooi. Die paswette was een van die mees gehaate wette van daardie tyd. Omdat Mandela geglo het dat hierdie pasboekies vir hulle baie onregverdig was, het hy en die ANC en 'n baie groot klomp swart mans besluit om hulle pasboeke te verbrand en hulle het geweet dat hulle in groot moeilikheid sou kom daaroor. Die regering het nie toegelaat dat enigiemand van hulle sou verskil nie en daarom het Mandela aan die moeilikheid gekom. Nog iets wat die ANC gedoen het om te wys hoe baie hulle die onregverdige wette gehaat het, was om 'n dokument genaamd die Vryheidsmanifest op te stel. Jy sal hoor in Engels praat hulle baie van die Freedom Charter. Nou daarin het gestaan: Ons die mense van Suid-Afrika verklaar teenoor ons land en die wêreld Suid-Afrika behoort aan almal wat daarin woon, swart en wit. Dit is maar net 'n gedeeltjie wat daarin staan. Let wel dat ek vir jou hierdie vraag ook kan vra in die toetsse of 'n eksamen as 'n paragraaf vraag. Hierdie dinge 'n bietjie warm geraak na die pasboeke gebrand is in 1948 hierdie wette nog strenger geword. Die swart mense het geen regte gehad nie en hierdie wette is toe apartheid genoem. In 1961 is Nelson Mandela leier van die ANC se gewapende vleuel Umkhonto we Sizwe. Nou dit beteken Spear of the Nation. Let wel dat ek dit ook vir jou kan vra. Nou 5 Augustus 1962 word Mandela in hegtenis geneem nadat hy 17 maande voor vlugtig was en word in Johannesburg voort in gevangenis geneem. Nou ek wil vir jou 'n bietjie huiswerk hierso gee en dat jy moet uitvind vir my deur te gebruik gemaak van 'n woordeboek wat voortvlugtig beteken. Nou op 25 Oktober 1962 is Mandela tot 5 jaar gevangenisstraf gevonnis. Nou 11 Junie 1964 word hy skuldig bevind en uitspraak gelewer betreffende sy verbintenis met terroriste bedrywighede onder meer die Kerkstraat bomontploffing. Nou as jy nie weet wat die Kerkstraat bomontploffings was nie, is nie, kan jy gerus jou ouers vra om jou bietjie meer in te lig daaroor. Die destydse president P.W. Botha het op verskeie kere vir Mandela gesê dat hy nie hoef tronk toe te gaan nie. Al wat 'n Mandela moes doen is dat hy die geweld moes stop so met sy mense. Hy het dit van die hand gewys en 27 jaar lank in die tronk op Robben Eiland deurgebring. Hier kan jy sien is twee prentjies waar Mandela in die tronk was. Hier is 'n foto regs hoe sy tronksel gelyk het. Nou en daardie tyd toe dit nog 'n tronk was, mag skepe nie nader as 1.5 km aan die eiland gekom het nie. Besoeke deur familie en vriende, asook briewe aan die gevangenes op die eiland is streng beheer. Kyk ons waar apartheid tot 'n einde gekom het. Nou in 1990 het die regering ingestem dat apartheid beëindig sou word. Al die politieke gevangenes is toe vrygelaat, maar apartheid het eers in 1994 tot 'n einde gekom. Toe is president Nelson Mandela verkies as Suid-Afrika se eerste swart president. Nou hier kan jy 'n foto sien van die dag toe dit nou gebeur het. Nou hier op skyfie 17 kyk ons na Mandela wat sterf. En op 5 Desember 2013 maak die president van Suid-Afrika, Jacob Zuma, bekend dat Mandela op 95 jarige ouderdom in sy huis in Johannesburg oorlede is. Boodskappe van meegevoel stroom hierna al van uit alle dele van die wêreld in. In Suid-Afrika is 'n tydperk van nasionale rou aangekondig en Sondag 8 Desember was aangewys as 'n landswyde dag van gebed en besinning. Hier kan jy sien hoe die mense omgegee het vir Mandela. Op 10 Desember word daar 'n massiewe herdenkingsbyeenkoms vir die ontslape ou president gehou in die FNB Stadion te Soweto. Mandela is op 15 Desember 2013 in Kounu en die tenwoordigheid van sy familie en duisende roue klaers begrawe. Nou is ons aan die einde van Mandela. Ek hoop julle het almal baie mooi geluister. Ek weet hierdie is 'n groot klompie inligting wat julle nou gekry het en daarom gaan ek nie nou vir jou 'n opdrag gee nie. Ek weet jy kry genoeg werk in Afrikaans, Engels en wiskunde. Volgende week gaan ons kyk na herseening van Mandela en leierskap voordat ons aangaan met die volgende werk wat dan Mahatma Gandhi is. Ek koop julle almal rus lekker. Ek koop julle bly veilig en sterkte vir jou week wat voorlê. Tot ons mekaar weer sien groet vir